Hallo maats. Hallo julle. Kareltjie. Kareltjie, ek wil vanmôre vir jou 'n storie vertel. Ja, vertel 'n storie. Ek hou van stories. Maats. Ja, 'n storie uit die Bybel uit. Ja, gou staan son, gou daar staan trot net nee. Toe, vertel, vertel, vertel. Sê maats. Nou, die storie staan in Markus 10. Markus 10, né? Ja, goed. Daar in Markus 10 staan van 'n blinde man. Ja, hoe is dit om blind te wees? Maats, het jy al geprobeer kyk hoe is dit om blind te wees? Ja, ek het al. Nou, hoe het jy gemaak? Ek het my oë toegemaak so. En toe? Toe, loop ek 'n entjie. Ja, maats, het jy dit al probeer so met jou oë toe en 'n entjie probeer loop? Ja. Ek het ook so getradeer. En toe? Toe loop ek in die muur vas. Ja, is dit waar jy daai blou oog vandaan gekry het? Ja. Ja, maats, as 'n mens blind is, kan jy nie sien nie. En dit is nogal moeilik. Mens weet nie waartoe jy gaan nie. Ja, dis nogal kooi, nee. So daai ou net toe daar so iewers, nee. Ja, hy kon nie werk nie, so hy het gebedel. Ander mense het hom geld gegee, nee. Ja, ander mense het vir hom geld gegee, dis al hoe hy kon lewe. Ja, en toe? Toe kom Jesus daar verby. Maar daar's 'n klomp mense wat saam met Jesus stap. Ja, 'n klomp mense, nee. Ja, en hulle sien nie as hierdie boemelaar of hierdie blinde man sien hulle raak nie. Hy sit daar eenkant. Sit hy net eenkant net so op die grond? Ja, hy sit daar eenkant op die grond. En hy hoor toe van Jesus. Ja, so hy kan daarom hoor, nee. Ja, hy was net blind, hy kon hoor. So, toe hoor hy van hom, nee, en toe? Ja, en toe roep hy: Seun van Dawid, ontferm u oor my. Wat beteken dit? Ontferm u oor my. Ja, dit beteken, ag Here Jesus, kyk tog na my asseblief. Seun van Dawid, u wat die groot koning is, kyk na my asseblief, help my. Ja. So hy het gedink Jesus sal hom kan laat sien, né? Ja, hy het so gedink en hy het so geglo ook. Ja, en toe? Toe die mense vir hom gesê, "Sjoes, bly stil." Hy, nou hulle is lelik net die nan. Ja, hulle het gesê, hy is te belangrik en ons wil sy aandag hê. Sjoes, bly jy stil. Ha, sies tog, toe stap Jesus verby. Nee, Jesus het nie verbygestap nie. Deur al daai geraas van al die mense het hy gehoor hierdie man roep, Seun van Dawid. Ja, so Jesus roep hom toe, né? Ja, Jesus roep hom en hy sê, bring hom nader, bring hom nader. En toe vra hy vir hom. Wat vra hy vir hom? Gestriksvraag. Ja, hy vra vir hom, wat kan ek vir jou doen? Hy het seker gesê, ek wil sien, né? Ja, dis al wat hy gevra het. Hy sê, ek wil sien. Ja, en toe? Toe sê Jesus, jou geloof het jou gered, gaan. Ja, en toe gaan hy. Hy kon toe sien, maats, sy oë toe oopgegaan. Ja, en toe loop hy huis toe. Nee, toe loop hy agter Jesus aan. Ja, en dis mos wat met ons ook moet gebeur, nee. As ons oë oop gaan, dan moet ons Jesus volg. Ja, en Jesus maak ons oë oop, maats. Ja, hy maak blindes gesond. Sjoe, Jesus is dan groot, nee. Hy is baie groot. En hy is binne in ons lewens. Ja, hy is hier by ons, nee, is ons koning ook. Ja, is reg. Kom ons sê vir Jesus dankie dat hy in ons lewens is. Here Jesus, baie dankie dat U in ons lewens is. Dankie dat U ons krag gee. Dankie dat U ons oë oopmaak sodat ons vir U kan sien. Ons glo in U. Amen. Ja, ek glo in Jesus. Is reg, maats. Sê dit gou 'n bietjie. Ek glo in Jesus. Ek glo in Jesus. Ja, jy's reg. En hou net aan hom vas. Mooi bly, maats, hoor. Tada julle en mooi kyk.